Jesus was 'n veewagter toe God aan hom verskyn op die berg Horeb. 'N Stem met die brandende doringbos wat nie wou uitbrand, het sy aandag getrek. Toe die Here sien dat hy nader kom, roep hy Moses uit die doringbos. God sê, moenie nader kom, trek uit jou stoel, jy staar op heilige grond. Liewe mens, Ben en Francis Loupsheer, ek en jy in die brambos, my skoene is uit, die grond waarop jy is, is heilig. Here, geef my opgewondenheid van die krag en die vuur van die Heilige Gees, want die om ons lyk het partykeer so, nie lekker nie, maar in die salwende krag van God se Heilige Gees, is het so nice. Die psalmdigter sê, waar gaan my hulp vandaan kom? Ek dink hy was ook moedeloos. Sekere maandagmore en hy was moedeloos en hy sê, waar gaan my hulp vandaan kom? Ek dink altyd 'n donderdag is 'n blou donderdag, want donderdag is geneig om 'n moeilike dag te wees. Waar sal my hulp vandaan kom? Ek en jy hoef nie vanmôre op te kyk en te sê, waar gaan my hulp vandaan kom? Jou hulp is van die Here Jesus Christus, die Seun van die lewende God. En hy gaan jou lewe gee, en hy gaan jou krag gee deur die vuur van die Heilige Gees. Wat dink jy is een van die belangrikste goed onder die son? Die belangrikste goed onder die hier op aarde vir elke mens. Ek dink hier in die eerste hoofstuk van Genesis toe die woord geskryf was, het God al 'n besluit geneem, wat is vir God baie, baie, baie belangrik? 'N gesinslewe. Vanmôre vra God se Heilige Gees vir my eerste. Hy sê, moenie pakke op mense se rus het, Ben, wat jy self nie kan dra nie. Moenie goed preek, wat jy nie self leef nie.
is nogal 'n geneigtheid dat mense graag wil preek wat hulle nie self leef nie. Wat maak jy met die vrou volgens die woord van God? Wat maak jy met die vrou wat ek in jou hande geplaas het? Vrou, wat maak jy, Francis, met die man wat ek in jou hande geplaas het? God het die mens gemaak en hy was gelukkig. En hy was lief vir die mens en hy het van die mens gehou en die mens was in sy beeld geskape. Maar daar was een groot tekort. Die mens was alleen. En God het gesê, laat ons vir die mens 'n hulp maak. God kon hulle nie mooier gemaak het nie, hy kon hulle nie beter gemaak het nie, hy kon hulle nie lekkerder gemaak het nie. Daar's 'n paar goedjies wat hy gemaak het wat vermoere God vra, wat maak jy met die man wat ek in jou hande geplaas het? Wat maak jy met die vrou? My liewe mens, gesinslewe is vir Jesus Christus, God die Vader, van uiters baie groot belang. En jy kan deur die woord gaan stap van Genesis tot Openbaring en gaan kyk wat sê God oor 'n gesin. En hoeveel vertroue moet God in 'n mens hê om 'n ander mens, 'n skepping van God die Vader self in jou hand te plaas. As ek nou na my hand kyk en ek sien Francis daar sit, wat 'n groot gawe, wat 'n groot voorreg, wat 'n groot talent het God vir my gegee om een van sy mooiste skeppings in my hand te plaas. Maar vanmôre moet ek en jy bietjie so tree terug staan en elke ou moet na sy eie gesinslewe kyk. Jesus hang aan die kruis. Hy is besig om te sterf. Hy is stikkend geslaan, hy het bloed verlies, hy is dors. Die son bak op hom. As jy nog nooit in op Golgotha was nie, weet jy nie wat 'n son brand nie. Weet jy nie wat is warm nie. Hy hang aan 'n kruis. Kan jy dink jy hang so aan 'n kruis? Hulle hang jou so dat jou ribbes druk jou longe toe dat jy nie kan asem kry. Hy is besig om te versmoor. Waaroor sou jy ge-worry het? Weet jy waaroor worry Jesus? Oor sy moeder. Hy sê, "Mommy, moenie worry nie. Moenie oor my worry nie. Daar langs jou staan 'n jong man, een van my disippels. Hy gaan nou jou seun wees." Want daardie tyd het die seun na die ouers gekyk. Hy sê, "Moeder, daar's vir jou 'n seun." Hy sê, my broer, my vriend, my disipel, my volgeling, daar's vir jou moeder." Wat sou ek en jy onder dieselfde omstandighede gedoen het? "Eina, hou my af, ek kan nie meer nie, ek wil nie meer nie." Nee, Jesus sê, laat u wil geskied. Maar kyk jy net na my moeder, en moeder, kyk na my broer. My liewe mens, so belangrik is kind-ouer-ouer kind verhouding vir God en Jesus en is moontlik deur die Heilige Gees. Ek noem altyd kinders walking, talking, love making. En ek het dit al baie vir jou verduidelik. Hier is maar vir 'n ou wat vanmôre vir die eerste keer luister. As ek na my kind kyk, ek na Rozaan kyk, wat is Rozaan? Ja, sy's 'n mens. Sy's deur God geskape. Sy is pragtig. Ek is baie lief vir haar. Daar's baie goed wat ek kan sê. Maar weet jy wat is die belangrikste? Weet jy wat is die belangrikste? Hoe het Rozaan ontstaan? God het haar in haar moeder se skoot geweef.
Dit is my verskriklike mooi uitdrukking. Gaan kyk wat beteken weef. En gaan kyk hoe werk weef. En hoe weef hulle goed. En dan besef jy hoe het God haar in haar in Fransese moederskoot geweef. Maar my uitdrukking van dit is, God het hierdie man en hierdie vrou gevat en hulle baie lief gemaak vir mekaar. Baie, baie, baie lief. Verskriklik baie lief gemaak vir mekaar. En toe het God gegaan en ons vir mekaar gegee. Dis 'n lang story van ek haar die eerste keer gesien het, maar as jy nou die hele prentjie kyk, dan is dit eintlik 'n miracle hoe sy van Standerton af Springs toe gekom het en ek van die onderdorp af na die boedorp gekom het in een nag 12:00 na 'n oujaarsdag aan diens toe gegaan het en kwart oor 12 die nag op die hoek van die straat staan sy en haar papa en haar mama en ek kom uit die kerk gestap en haar ma sê vir my, Benny, ek wil jou voorstel aan my jongste dogter Francis. Haar ma noem haar Francis. En ek en sy raak lief vir mekaar en ons raak verlief op mekaar. En daar kom 'n oomblik wat ons diep in mekaar se oë kyk en ons maak liefde. God gegewe liefde. Nie let's make love soos in Hollywood, daai hoerery nie. En Jesus sien dit en hy sê vir die Vader, want hy tree in vir ons by die Vader, hy sê, Vader, kyk hierdie mooi gesig. En die Vader sê, dis so prachtig, gee daardie liefde maak lewe. En gee dit 'n naam. So as jy na Rosaan kyk, sien jy twee mense wat liefde gemaak het. Walking, talking, love making, Rosaan. My liewe mens, hoe lyk jou gesinslewe? Hoe lyk jou verhouding met jou lewensmaat? Daarom is dit, moet jy versigtig wees, en ek wil jy met hierdie boodskap vir al die jong mense stuur, vir al die tieners stuur, as jy 'n gemeente het en jy het 'n jeug, speel hierdie vir die jeug, want as ons nie die wil van God lewe nie, as ons nie met die persoon trou wat God vir my geskaap het nie, gaan dit 'n disaster wees. Jy trou nie met iemand oor hulle geld het nie, jy trou nie met iemand oor hulle mooi is nie, jy trou nie met iemand oor hulle slim en sterk is nie, jy trou nie met iemand oor vir seks nie, jy trou nie met iemand sommer maar net nie, jy gaan op jou knie van hierdie oomblik af, en gee nie om hoe oud jy is nie, en jy sê, liewe, liewe Jesus, ek wil 'n lewensmaat hê, maar een wat u geformeer het in 'n moederskoot, spesiaal vir my. Ek wil 'n lewensmaat hê wat agter Francis se oor staan, made in heaven specially for Ben Loubser. Ek wil nie enigeen nie, ek het baie vriendinne gehad. Ek het baie geleenthede gehad om te trou. Maar ek het nie. Want ek het een begeer, ek het een gevra, wat spesiaal gemaak is om by my te pas. Elwe sing, hy sê, she fits me like a glove. En sy kan jou net fit like a glove, as jy God se salwing oor jou huwelik in jou lewensmaat afbid. My liewe mens, ons gesinslewe val uit mekaar uit. Want ons het soveel foute gemaak. Weet jy dat die grootste leuns word vertel, nie in die hof nie, nie by die polisiestasie nie, nie by die prokureurs firma wat jou moet verdedig nie. Die grootste leuns word voor die kansel verkoop, as jy daar staan en jy sê, ek beloof en bevestig om in vir God te lewe, die dag as jy gedoop word, of die dag as jy aangeneem en voorgestel word, dan lieg hulle. 'N jong man loop saam met my by die kerk uit, toe ek 16 jaar oud was, en ons is aangeneem en voorgestel, hy sê, Ben,
Nou het ons 'n dranklaisens, nou kan ons maak wat ons wil. Hy het glad nie verstaan waaroor dit gaan nie. Die grootste leuen word vertel as 'n man en 'n vrou voor die kansel staan. Hulle sê ek beloof hom en ek beloof en bevestig dat die man of vrou aan my sy wie se regterhand ek nou hou deur ons deur God saamgevoeg is. Dat ek hom of haar sal hou is my enigste en wettige lewensmaat tot die dood ons sal skei. En dan lieg hulle. En 'n paar maande later staan hulle weer daar en hulle sê ek beloof en bevestig om hierdie pragtige babietjie wat gevorm is en geformeer is en gewef is in haar moeder se skoot nadat ons liefde gemaak het in die wee van God groot gemaak word. Kinders leer nie met hierdie goed nie, hulle leer met hierdie goed. Hulle kyk gister bid ek saam met die Jesus Warriors en hulle is op pad om Kingdom Warriors om te gaan bedien en daar staan 'n nuwe man en vrou met hulle bikes en die kinders en hulle het 'n seentjie en 'n dogtertjie en ek sê Here kyk wat sien hierdie kinders. Hulle sien 'n pappa en mamma wat vir Jesus werk. 'N Jong man sê vir my as een ding wat ek wens my kinders het nooit gesien nie. Ek sê wat is dit? Hy sê dat hulle my dronk gesien lê het in die gang en in my eie kots amper versmoor. Hoe lyk jou gesinslewe? God het hierdie volmaakte plan gehad. 'N Pragtige man, 'n lieflike vrou, pragtige kinders wat moet groot word onder die salwende krag van die Heilige Gees met die woord van God, nie net in hulle hand nie, maar ook in hulle hart. Maar ons hoer, remoer, suip, vloek. Baie van ons weet nie meer waar die woord van God is nie. Hy lê in die garage onder in 'n boks. Hy word nie meer gelees nie. Die kinders, as ek vra, wie het nie Bybels nie, dan steek 100 kinders hulle name op. Dan vra ek vir hulle ouers, waar is jou kind se Bybel? O nee, hy het 'n Bybel, maar ek weet nie waar hy is nie. Die kinders weet nie as hulle die Bybel sê, want elke oupa en ouma koop een of ander tyd vir sy kind 'n Bybel. Ek weet nie waar die Bybel is nie. Hoe kan jy nie weet waar die Bybel is nie? My kind weet nie as hy het 'n Bybel nie. Maar jy het beloof. Hoekom? Want die tradisie sê, as 'n kind gebore word, moet hy ingeseën word. En omdat ek voor in die kerk gestaan het, het ek maar ja gesê, omdat dit die regte ding was om te doen. Ons wil so graag sê, mense wat saam bly leef in sonde. Maar wat van mense wat getroud is en groter sonde doen? Deur eg te breek, mekaar te vloek, mekaar te vermoor met hulle tonge. Is dit nie erger as die goed wat ons doen nie? Ons leef in sonde. Ons huwelike, ons gesinslewe is verwoes. Mama en die kinders staan by die venster in die eetkamer. Dan loer hulle so deur die gordyn. En as hy uit die kar uitval, dan sê sy hardloop en gaan speel by hulle maatjies en vra vir die tannie of jy kan oorslaap. Mama, sy sal verstaan. Want vanaand is hy gesuip. Hy slaan julle, hy slaan ons, hy vloek, hy gaan weer die helfte van die huis breek. Gaan een aand ek en Francis na mense toe. Skom daar in. Daai vrou het als in haar huis gebreek. Al die ruite, al die breekware, als is stikkend gegooi. Terwyl twee sulke klein dogtertjies hysteries huil met sulke groot oë en die man versla daar sit. As hy iets sê, dan gooi sy iets stikkend. As hy iets sê, dan gooi hy iets stikkend. Lyk jou gesinslewe. Wat leer jy jou kinders? Leer jy hulle van Jesus? Leer jy hulle van liefde? Leer jy hulle van getrouheid? Leer jy hulle van 'n huwelik? Hoe moet 'n huwelik lyk? Wat sien jou kinders hoe lyk 'n huwelik? Sien hulle dit op hierdie soupies in die middag wat 'n lot gemors is? Sien hulle gaan kykie gemors. Moenie my glo nie, ek kyk dit nie. O, liewe Vader, behoed my daarvan. Same sex marriage, dan wys hulle dit op TV, dan is dit so mooi.
gemengde huwelike, verskillende rasse, verskillende kleure en verskillende godsdienste en dan hou ons maar op om kerk toe te gaan want die een het hierdie godsdienst en die ander een het daai godsdienst. Jesus sê vir die Egiptenaar, ag vir die Israeliete. Hy sê moenie met die ander volke inmeng nie. Bly een nasie. Maar nie ons nie, want ons is mos die verligte eeuw. Alles wat verkeerd was in die woord van God, is nou reg. En alles wat reg is in die woord van God, is nou verkeerd. En ons roep onsself Christene, en ons hart loop achter die wereld aan. Joubert, nee, Ferreira, Willy Ferreira. Is dit nou Willy Ferreira? Hy sing 'n prachtige lied. Hy sê dis saterig aand, ek moet kies tussen die jeugdiens by die kerk of die dans in die stadsaal. Wat gaan ek kies? Dis sondagmore, ek moet kies tussen die mol of 'n dronk party saam met my pelle of die woord van God in die kerk. Man, wie wil nou so boring lewe hê? Wie wil nou op 'n sondagmore in 'n kerk gaan sit en luister na 'n ou wat dink hy slim? Kom na my toe, ek weet ek is nie slim nie. Ek is nie hier om vir jou te sê wat waarvan hou ek nie. Ek is hier om vir jou te sê wat sê God se woord. God se woord sê, jy moet die Here jou God lief hê. God se woord sê, jy moet jou naaste lief hê. God se woord sê, jy is die man, jy is die hoofpriester en profeet van hierdie vrou en kinders in hierdie huis. Is jy? Of is jy 'n jelly baby met 'n slap rug wat vir elke nou en dan so dronk by die huis kom, want jy kan nie die punch vat nie. Is jy die slap rug, amper sê ek slap gat, maar dit is nou nie, ek gaan dit nie nou sê nie, wat weghardloop toe die babietjie gebore is, wat sê, ek praat met 'n jong dame, sy twee kindertjies, hy het weggehardloop, nou sê sy vir hom, sy het 'n besigheid, nou breek hulle en hulle steel als. Nou sê sy vir hom, ons kind is baie, baie siek. Hy dra nie 'n sent by van hy vrou verwag het tot nou toe nie. Sy sê, help my net vir die medisyne. Wie wat sê hy vir haar? Dis nie my probleem nie. Dis joune. Amper praat ek lelik. Wat maak jy met die vrou en kinders wat jy het God in jou hande geplaas het? Wat maak jy met die kinders wat God vir jou aan jou toevertrou het? My gesin is in hierdie hand, ek moet besluit, gaan ek hulle druk laat die sous hier afloop? Gaan ek hulle dood druk of gaan ek hulle beskerm? Ek is die priester, die hoof, die profeet, die koning van 'n vrou en kinders. En God het my so geëer, omdat ek hom geëer het, dat hy vir my kleinkinders gegee het, 7. En omdat ek het goed gedoen het, het hy vir my 'n gemeente gegee, en hy het jou vir my gegee, om te bedien. Dis 'n voorreg om jou te bedien. Dis nie vanselfsprekend nie. Maar vanmôre wil ek vir jou vra, hoe lyk jou verhouding met Jesus Christus? Hoe lyk jou verhouding met God? Maar meer nog, as jou verhouding met hulle reg is, gaan jou verhouding met jou gesin reg wees. Hoe lyk jou gesinslewe vandag? Waar is jou kinders? Waar is jou vrou? Waar is jou man? Ek het met kinders te doen, wat weggegooi is. Nou is hulle seksslawe van ou mans en ou vrouens. Hulle word gemolesteer, seentjies en dogtertjies, wat by mense gelos word, oor papa's en mama's weggehol het, om te gaan jol. En as jy nie skuldig is vanmôre nie, prys die Here daarvoor, dan vat jy hierdie boodskap, en jy sit hom op 'n CD, of op 'n net enige ding, wat jy kan, of 'n stiek, en jy gee hom vir mense, en jy sê, skryf daarop, luister 5 keer, en stuur aan,
Moenie, dis nie jou eiendom nie. Hierdie moet uitgaan, laat die wêreld dit kan hoor. Ons wil hê die regering moet regkom en tot bekering kom. Ons wil hê ons land moet tot bekering kom. Ons wil hê die petrolpryse moet sak en die rentekoers moet sak en die land moet weer mooi skoon wees en al die treine moet loop. Ons wil almal wees met die trein ry Durban toe en Kaap toe en party werk toe. Maar die belangrikste wat ons kan verander is ons huwelik. Dit wil ons nie. Ons gesinslewe wil ons nie. Jy moet vanmôre of wanneer jy na hierdie boodskap luister, op jou knie gaan en eerlik kyk na my hande. Is die bloed aan my hande? Ja, watter bloed? My gesin se bloed. Iewers daar buite, iewers in die wêreld, is 'n klein seentjie, 'n klein dogtertjie wat vir die oom moet sê pappa. Want die pappa het weggehardloop. Vir die tannie moet sê mamma, want die mamma het weggehoereer saam 'n vark. Ja, stuur vir my 'n WhatsApp, sê ek is onnoosel, sê ek is 'n vark. Ons gesinslewe val uit mekaar uit, ons kerke val uit mekaar uit, ons wêreld val uit mekaar uit, omdat mense, priester, hoof en profeet van 'n huis, nie meer die priester, hoof en vrouens nie meer onderdanig is nie, want mans is nie onderdanig waardig. Vrouens nie onderdanig is nie, want vrouens het hulle eie regte. Ek is nou die dag by 'n brand, so van eie regte gepraat. 'N huisbrand, hier stop 'n brandweerlorrie, hier klim 5 sulke groot tannies af. Hulle kan nie 'n leer dra nie, maar hulle het reg om daai werk te doen. Jy kies nie 'n ou vir 'n werk omdat dit op teorie reg klink nie. Jy kies 'n ou vir werk omdat hy dit kan doen. My liewe mens, jy kies 'n lewensmaat wat God vir jou agter hom of haar oor staan, made in heaven, specially for you. Myne staan vir Ben Loubser, Francis Mary Loubser, specially for me. 3 klein kindertjies wat nou 5 geword het, want een is in die hemel, specially for me. 7 klein kinders wat 14 gaan word, wat baie gaan word, specially for me. Lyk jou gesinslewe, Here, ons gesinslewe is verbrokkel, ons gesinslewe is 'n gemors, ons gesinslewe val uit mekaar uit, want mense dien nie meer God nie. Die mense lees nie meer die Bybel. Mense wil nie meer kinders van God wees nie. Mense wil slawe van die duiwel wees. Vanmôre bid ek vir 'n rukwind, vuur uit die hemel om mense te brand. Alles uit te brand wat nie van God af is nie en in te brand. Die salwende krag van die Heilige Gees in Jesus naam. Amen. Baie dankie my liewe mens dat jy saam my gekuier het. Die Here seën jou, behoed en bewaar jou. Jy stuur vir my 'n WhatsApp 072-577-1196. Jy sê ek wil deel wees van die Jesus by die Braambos groep. En jy stuur my jou naam, jou nommer, 'n foto en waar jy woon, wat 'n dorp. Net wat 'n dorp is vir my belangrik. Jy stuur dit vir my en ek stuur dit vir jou. Baie liefde, Ben en Francis Loubser.